Die owerpriesters hou raad. Markus 14 vers 1 tot 2. En die Pasga en die fees van die ongesuurde brode sou oor 2 dae wees. En die owerpriesters en die skrifgeleerdes het gesoek hoe hulle hom met lus gevange kon neem en doodmaak. Maar hulle het gesê, nie op die fees nie, sodat daar nie miskien 'n oproer onder die volk kom nie. Hulle was lafaarde. Toe gebruik hulle vir Judas Iskariot, hulle het hom geld gegee, en dit het nie uitgewerk vir hom nie, en hy het 'n baie verskriklike dood gedood. So ja, lees jou Bybel, volg Jesus, en dit is ons enigste weg.